Goeiemôre vriende, so hier aan die begin van 'n nuwe week, maar ook die begin van 'n nuwe maand net. Dit is dit bly net vir my scary vriende hoe die tyd net eenvoudig verby vlieg, né? Ek bedoel dit is ek dink ons sê dit nou maar elke jaar vir mekaar as ons hier kom, ons sê kyk hoe die jaar verby gevlieg, né? Maar ek sê elke jaar vlieg dit verby. Maak 'n mens maar net bewus vriende dat ek en jy is inderdaad maar net 'n klein rukkie hierso nê. Ons is maar wyle hierso en ons moet elke geleentheid gebruik maak. Ek dink Paulus het sê maak die beste gebruik van elke geleentheid wat ek en jy het nê. Ek dink dit is so belangrik. Mag dit vir julle 'n wonderlike Kersseisoen wees waarin julle die Here se liefde en sy genade in oorvloed ervaar deurdat ons mekaar herinner dat God vir Christus gestuur het, liewe vriende, om gebore te word in hierdie tyd. En ek en jy vier inderdaad sy eerste koms, maar ons vier ook sy tweede koms. So ons is in adventstyd. Advent beteken afwagting, verwagting. Binne in die kerk steek ons adventskerse aan, liewe vriende, 4 van hulle wat elke week versimboliseer, en dan op Kersdag steek ons 'n kry Christuskersie aan met die opstandingskers om te celebrate, en die klere is dan ook skitter wat in goud op Kersdag, om dan ook te celebrate en te sê, maar die koning is dan inderdaad hierso by ons. So mag dit vir julle 'n wonderlike Kersseisoen wees. Geniet julle kinders, julle kleinkinders, julle vriende, julle familie. Geniet hulle vriende. Ons het maar almal vir mekaar, maar net 'n ou klein rukkie hierso. So kom ons geniet hierdie Kersseisoen. Kom ons vergeet nie waar is daai Kersseisoen hierso, so wanneer ek en jy by mekaar kom nie, dat ons vir mekaar as kinders van die Here sê dis 'n belangrike tyd. Al belangriker tyd is natuurlik Paasnaweek, né, wat ons inderdaad aan die kruisiging van Jesus dan ook vier. Mag geniet hierdie tyd. Kom ons raak so vir 'n wyle stil in die teenwoordigheid van die Here. Here, soos wat ek die suurstof inasem, so asem ons die Gees in, soos U deel van ons, o Heilige Gees. Vir ons koppe wat te plat is, onmoontlik om te verstaan. Maar die vaste wete, Here, dat dit so is. Wees met ons deur hierdie pragtige maand wat voor ons lê, Here. 'n Maand waar families en vriende by mekaar kom, 'n spesiale maand in ons as die kinders se lewens. Dankie vir U liefde wat U onbeperk kom uitstort het oor ons almal. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, soos julle weet, is altyd die eerste van die maand, doen ek vir ons 'n nagmaalsherinnering, 'n doopherinnering, waar ons mekaar net weer 'n bietjie na die basics toe terugvat, né? Wanneer ons na die doop kyk, vriende, sien ons die doop het in die plek van die besnydenis gekom. Wat was die besnydenis nou weer? Ons sê dit vir mekaar telkens, liewe vriende, dat God het met Abraham 'n verbond gesluit. Abraham het geglo op daai stadium, liewe vriende, en dan sê God vir hom, hoor hierso, jy moet vir my 'n volk wees en ek wil vir jou 'n God wees, en die teken daarvan dat jy en jou mense aan my behoort is die besnydenis. En toe sien ons het al die seentjies besny van 7 dae of onder 8 dae besny, liewe vriende, op die 8ste dag besny, op die 8ste dag besny, en so die gedink dan voort te gaan, hè. So al die Israeliete is besny, die Jode is besny, hulle slawe is besny, almal is besny in daai tyd, want dit was 'n teken van God se verbond met Abraham, was die besnydenis, né? Moes hy besny gewees? Nee, hy hoef nie, maar God het hulle 'n teken gegee, want ons mense hou mos van teken. Daarom is die ring ook 'n teken dat ek en jy getroud is, né? Toe, liewe vriende, sien ons Nuwe Testamenties is dit natuurlik nou so dat mense kom tot bekering, mense neem vir Jesus aan, maar, liewe vriende, die besnydenis, die plek, en so in die plek van die besnydenis het die doop gekom. So, hy het nie verval, hy het verval die besnydenis, die teken, maar nie die inhoud nie. Nee. So as jy die lyn nou van, dan lees ons in die Nuwe Testament, dink so 4-5 tekste wat praat van gesinne is gedoop. Nee, 'n gesin veronderstel 'n pa en 'n ma, daai tyd het dit veronderstel slawe ook, dit het veronderstel kinders, babas, almal, né? So almal in daai huisgesin is gedoop. Gesinne is gedoop. So ons sê as gereformeerdes, Mainline Churches oor die algemeen, sê ons, weet jy, ons kan die lyn in die Bybel, Ou Testament en die Nuwe Testament, geld dieselfde. God is nog steeds die God van die verbond.
verbond, is 'n nuwe verbond in Christus, maar die teken het verander van besnydenis na doop toe. Maar God sê nog steeds, ek gee vir jou 'n teken dat jy aan God behoort. So gelowige ouers, soos 'n gelowige Abraham se kinders aan God behoort, is gelowige ouers se kinders behoort aan God. En die teken daarvan is die doop. Wanneer iemand tot bekering kom wat 'n heiden was, dieselfde daai tyd as 'n slawe wat van 'n heidense afkoms was, deel geraak het van die gelowige Abraham, sy familie, liewe vriende, is hulle besny. Nee, selfde hier soos 'n ou wat was 'n heiden was, wat goddeloos was, wat God nie wou geken het en Jesus nie geken het nie, tot bekering kom, liewe vriende, wat gebeur? Hy word gedoop. Wat is die doop? Is 'n teken dat hy aan God behoort. Nee. So dit was nog altyd wat nog altyd absoluut in die sentrum gestaan. So dit is wat ons glo. Ons glo dat gelowige ouers se kinders is reeds deel van die verbond. God het vir julle kom sê, ek kom gee julle teken dat julle aan my behoort. Ons kyk in die Ou Testament, Saul, soos ons dit nou lyk daar, het hy op die ou en teen God gekies. So kan iemand wat besny is daai tyd teen God kies? Ja. En dit verstaan jy, dis die onverklaarbaarheid van ongeloof. Kan iemand wat as 'n baba gedoop is teen God kies eendag? Hy kan, of sy kan. Onverklaarbaarheid van ongeloof, nee, dit kan gebeur. So in my geval, ek is gedoop toe ek 'n babatjie was, God het kom sê, is myne, dis iets wat vir my bitter naby in die hart lê, dat voordat ek nog kon sê, omtrent dit God vir my kom sê, hoor jou boet, jy is myne. So ek behoort vandat my pa en my ma my gemaak het, van daai dag af behoort ek aan God, as ek God se kind, en die doop is net 'n teken daarvan, dat ek aan God kom behoort. Is dit nie amazing? Vir my is dit absoluut amazing. Ek sê altyd vir jong mense, dan wil hulle laat groot doop, en so dan sê ek, man, doop jou 80 keer oor as jy wil, jy kan nooit wegvat wat God klaar vir jou gedoen het. So al die ander dope, doen dit is herinneringsdope. Gaan daarvoor, ek dink ons in die verlede, nou lang terug, nie nou in die oude, het was baie eng oor die goed gedink, gaan hulle doop jou. As jy die behoefte het, maar onthou net een ding, jy kan nie 'n streep trek oor wat God klaar gedoen het. Hy het dit klaar gedoen. En dit moet jy vier. Jy moet sê, Here, dankie dat jy dit klaar gedoen het. Maar Here, ek het net hierdie behoefte om my weer te herinner aan wat jy klaar vir my gedoen het. En ek het 'n behoefte om vir u ja te sê. Nou vriende, doen dit. Maar onthou net, dis 'n herinneringsdoop van wat God klaar gedoen het. Wie 'n babatjie was, né? Dis dieselfde met die nagmaal. Ons vier die nagmaal oor en oor en oor. Hoekom vier ons die nagmaal oor en oor? Ons herinner ons telke male wat Jesus vir ons kom doen het aan die kruis. Daarom het ons die nagmaal, né? So vriende, die doop van die teken van die doop, sit dit op jou handpalm, of inderdaad sit dit op jou voorkop, herinner jou daaraan dat jy 'n spesiale teken wat God vir jou gee het, of jy nou onder dompel is, of jy die see gedoop is, of in 'n rivier gedoop is, of ons jou daar gedoop het, die doopfont voor, gaan nie oor die hoeveelheid water nie, dit gaan oor die feit dat God het ons gedoop, so 'n handeling van God, deur 'n stofmannetjie of 'n stofvroukie, né? Dankie vir u genade, Vader. Dan kom ons natuurlik by die nagmaal, die tweede groot teken wat God in Christus vir ons kom gee, waar God kom sê, jene, ek gaan vir julle uitsort, ek gaan vir julle almal verwyder van hierdie aarde af, ek gaan eerder my seun stuur, om in julle plek te kom sterwe, want ek is 'n regverdige God, my seun is inderdaad, ek is 'n 3 in 1, moenie dink, julle gaan dit met julle plat verstaan, ek kan uitfigurie, dis hoe dit werk, ek stuur 'n gedeelte van myself aarde toe, is my seun God self, hy gaan in julle plek kom sterf vir al julle sondes, ek gaan hom straf, ek gaan al die sonde skuld op hom plaas as die sondebok, en ek gaan hom aan die kruis straf as 'n volkome versoening vir al julle sondes, sodat wanneer ek na julle kyk, om sê God, sien ek 'n volkome jy, nie omdat jy volkome is, maar omdat jy volkome gemaak is deur Jesus Christus, my seun wat vir jou geoffer is, die perfekte offerlam. En daar sien ons weer, die nagmaal het in die plek gekom van die Pasga. Wat het die Pasga gedoen? Pasga was die tyd toe die Israeliete uit Egipte land weg was, die laaste plaag was gewees toe die eerstgeborenes doodgemaak is, en die lammetjie is geslag, en die bloed is teen die deurkosyne gesit, en met ongesuurde brood het hulle saam die lammetjie geëet, maar die bloed, deurkosyne as die engel verbykom, het die bloed gesien te verbygegaan, al die Egiptenare se eerstgeborenes doodgemaak, maar nie die Jode nie. So dit gaan oor 'n bevryding. God het hulle bevry uit Egipteland, en die Pasga is 'n teken van hulle bevryding. Wanneer ons die nagmaal gebruik, is dit 'n teken van die bevryding deur Jesus Christus uit ons sonde, skuld en las uit. Wanneer ons glo, daarom word sy liggaam inderdaad vir jou en vir my gebreek, liewe vriende, aan die kruis. En daarom, wanneer ek en jy die brood eet, en wanneer ek en jy inderdaad die nagmaal drink ons dit tot 'n herinnering van wat God alreeds vir ons gedoen het. Neem die brood, vat die wyn,
liewe vriende, en gebruik dit ter ere en ter herinnering daaraan, dat God vir jou en vir my kom sterf het in Christus aan die kruis. Dankie Here vir die liefde en vir die genade en wat U vir ons ook in hierdie tekens gee. Amen.